Stel jou 'n wêreld voor waar werkers se stemme word gehoor en gerespekteer. Organisasieregte is die ruggraat van hierdie werklikheid, bemagtigend vakbonde om werkers effektief te verteenwoordig. Hierdie regte, soos uiteengesit onder die Wet op Arbeidsverhoudinge, is noodsaaklik vir billike werkplekke. Die Wet op Arbeidsverhoudinge verleen verskeie organisatoriese regte aan voldoende verteenwoordigende vakbonde, insluitend die reg om toegang tot die werkplek te verkry, vakbondlede geld via aftrekorderfasiliteite te laat aftrek, vakbondverteenwoordigers te verkies en vergaderings met lede by die werkplek te hou. 'n Vakbond moet aan die statutêre drempels van verteenwoordiging voldoen, wat kan wissel na gelang van die aard van die verlangde reg. Sommige regte vereis meerderheidsverteenwoordiging, terwyl ander beskikbaar is vir vakbonde wat bloot voldoende verteenwoordigend is. Indien geskille oor organisatoriese regte ontstaan, kan vakbonde die saak na die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie (KVBA) verwys. Ten slotte verkry vakbonde organisatoriese regte deur die nodige vlakke van verteenwoordiging binne 'n werkplek te bereik, wat hulle bemagtig om werkers se belange te beskerm en kollektiewe arbeidsverhoudinge te bevorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.